Saam met Hemelvaart praat ons baie oor wolke, want Jesus het in die wolke opgestyg. So julle as gesin gaan gou by mekaar incheck deur wolke. Vertel vir jou gesin, wat was jou sonskyn reënboogwolkie vir die week? Wat was jou donderwolkie vir die week? En wat was jou superhero moment van hierdie week? Hierdie week het ons oor Hemelvaart gesels. En dis nie altyd 'n maklike ding om te verstaan nie, maar ons gaan vandag saam as gesin 'n bietjie gesels oor wat Hemelvaart vir ons belangrik maak. Voordat ons dit doen, wil ons heel eerste weer onthou dat Jesus saam met ons is. So, maak julle oë toe. Haal diep asem. Tot binne in jou maag en uit. En dan voel jy net gou rondom met jou. Wat is dit wat jy voel? Voel jy die bank waarop jy sit? Dalk die tafel voor jou? En dan sê ons as gesin saam: hier waar ek is, hier is Jesus. En hier is hy Here. Dis lekker om te weet, Jesus is die heeltyd by ons. En dis waaroor Hemelvaart gaan. Hemelvaart is wel toe hy opgevaar het hemel toe, maar dit werk soos hierdie ballon. So as ons hom opblaas, kan ons sien hier is asem in. En ons weet, Jesus is dan nou hier naby. Maar met Hemelvaart het Jesus opgestyg, maar nie weggegaan nie. Jesus is nog die heeltyd by ons. So wanneer ons hierdie ballon nou laat gaan, het hierdie suurstof en lug oral rondom ons gegaan. En nou is Jesus by ons deur sy Heilige Gees op dieselfde manier. So nou gaan ek julle weer vra om in te asem. En te besef, Jesus is so naby aan jou soos wat jou asem aan jou is. Ons het vir julle as gesin hierdie week 'n challenge om hierdie goeie nuus van Hemelvaart en die Heilige Gees wat nou hier by ons is, vir iemand te gaan vertel. So gaan soek 'n vriend of 'n familielid en dan gaan vertel jy vir hulle die goeie nuus van Jesus se koninkryk. Maar kom ons bid vir die Heilige Gees om ons te help met dit. So vat gou mekaar se hande sodat jy kan onthou jy doen hierdie nie alleen nie, maar jy doen dit saam as 'n gesin. Dankie Here dat ons weet die Heilige Gees gaan saam met ons waar ook al ons gaan. Help ons asseblief om die goeie nuus te vertel. Amen. Geniet julle week en sterkte met julle challenge.